Landbou Weekliks kuier die week by die Brevaers op Douglas in die Noord-Kaap. Hulle is meesterboere wat bewys dat 'n pa en sy drie seuns saam kan boer. Ons bekyk ook indrukwekkende implemente in ons mechanisasie fokus. Kry 'n nuttige wenk of twee by Dok Fafa en maak slim boereplanne in ons innovasie fokus. Dis Landbou Weekliks, saam met my Iver Price. Landbou Weekliks in samenwerking met Afgri, jou landbouvernoot vir altyd.